Hey, goeiemôre, welkom by Farmspace. Ons is soos ouer gewoonte hier by Hotspot en dit is die Droughtmaster en Boran Veiling. Ek staan met die president hier van die Droughtmaster. Gewoonte draak nou 'n ding. Ons gaan 'n bietjie met hom gesels oor die aanbieding en wat hy dink en ek het so toe eers gevra wat dink het te sê hy. Die bulle lyk goed, maar kom ons hoor hom so uit die perd se bek uit. Gert, môre, hoe gaan dit? Môre, tieners. Ja, hier gaan dit goed hoor. Hier gaan dit goed. Hier's te veel mooi beeste. Hoor, ou weet nie waar om te kyk nie. Het maar lekker wees om 'n president van 'n ras te wees waar die ouens sulke diere aanbied op beveiling. Nee, dit is altyd nie so maklik nie hoor. Maar dit is lekker. Ja. Dit is lekker om te sien hoe die ras vorentoe gegaan het en waar ons nou staan met 'n aanbieding soos hierdie. Ek meen as jy kyk na hierdie lot 52. As jy die lente op hierdie bul sien en jy sien sy diepte en jy sien sy skede en alles is net mooi op die bul. Ja, dit is baie mooi gebalanseerde bulletjie wat hier staan. Pragtige bal en die lente ja. is net iets anderste. Ja. En een ding wat mens van Stompie en Elrie hulle kan sê, dit is hulle kom altyd en hulle aanbieding is altyd ter boonste raak. Hulle maak seker die diere is mooi na gekyk en hulle presentasie is goed. Men kan nie een na een van die diere kyk as jy is ook oorvet nie. So die balans wat hulle hier staan, dis 'n lekker balans. Nee, ja, 'n baie goeie balans hoor. Hierdie diere is perfek soos hulle hier staan. Hulle is die afronding en die voorbereiding van hierdie diere was die tydsberekening is 100%. Hier's nie 'n bees wat oorvet is nie en jy kan sien hierdie beeste is mooi na gekyk en met liefde groot gemaak. Stompie, ek sê altyd Stompie is 'n stokman. Hy verstaan hierdie werk. hy weet waar dit gaan. Hy verstaan hierdie werk, ja. gaan so vinnig as ons so deur kyk as ons deur die hele veiling loop en goed en as ons deur die as jy deur na die vers en die koeie kyk. Wat is jou wat dink jy oor die aan die vroulike diere? Ek het nou nog ek was ja, nog nie daai kant nie. Kom ek sê vir jou dis almal dragtige koeie en verse en hulle is op die punt om te kalf. Hulle gaan oor 'n maand kalf en ek kan vir jou verseker 'n man kan hier vir jou kom uitsoek. Jy kan eintlik van 'n punt af begin. Jy hoef nie eens uit te soek nie. Jy kan net van 'n punt af begin en maar vat tot die geld klaar is. dis pragtige koeie en verse hoor. Hulle is regtig mooi. Baie mooi. Hierdie is ek het nou vir Stompie gesê. Hierdie is sy beste aanbieding sover. En mense sê dit elke keer en ek weet wat dit raal maar. Nee, regtig, ek is elke jaar hier en ja, hierdie is 'n pragtige aanbieding van Stompie. Ja. As ons so praat oor Stompie se veilinge en soos jy sê elke jaar raak dit beter, maar dis ook wat 'n goeie stokman doen. Elke jaar probeer hy homself vertref. Hy raak nie tevrede met waar hy is nie. Hy wil beter wees, hy wil beter aanbieding hê. En dit is daai en iemand so Stompie het altyd jy weet, is 'n ou wat baie van homself verwag, wat baie van sy beeste verwag en is 'n man met 'n plan. Ja. Nee, ek dink hy vat kritiek. Hy vat kritiek in 'n positiewe sin. As iemand vir hom sê vir jaar maar luister dit ek meen of ek kyk jy daarna en hy maak dit reg en hy gaan vorentoe en hy wil nie op 'n standaard bly nie, hy wil altyd opgaan. So ja, nee, hier kan 'n mens môre baie goeie beeste koop. Ja. Ons in die laaste 3 jaar lewe of 4 jaar lewe ons in 'n baie interessante wêreld. Ja. Eers was ons COVID toe en nou stoei ons back and claw. Ja. Maar hierdie veilinge wat ons die laaste 2 weke gesien nog steeds die goeie ouens wat goeie diere op 'n veiling sit, het goeie pryse gekry en die goeie diere gaan vir goeie pryse. Die ouens is nie bang om te koop nie. Ja. En ek dink hierso kan jy self verwag. Die ouens hoef nie bang te wees te koop nie. Ja, as versekerings vir hulle gereelde diere staan. Ja, so die ouens kan met 'n gerus hart kom koop. Ek sê nou toe ek inry vanmiddag Stompie se goed is altyd in plek. Daar's 'n voet wat die karre deur ry en 'n oorhoof gesprei wat die hele kar sprei. Ek sê ek het sommer 'n gratis car wash ook gekry. So sy goed is in plek en ek kan nie verseker oral hier sal nie fout kom nie. En hierdie beeste gaan net hier op die plaas geïsoleer bly. En ek hoop vir die beestbedryf dat hierdie back and closure gou gaan uitgesorteer word. Ons almal en dat ons kan aangaan. Ja. Gerard, ek dink so opstaan en ek wil nou so vir my vriend. Dis nog regtig koud hierdie tyd van die jaar hier so in Ventersdorp is nou nog nie heeltemal somer nie. So ek hier staan kyk nogal koud sonder my baadjie wat weggeloop het. Maar as ek so na die haarkwaliteit kyk van die Droughtmasters en dis iets wat mense regtig oor altyd oor praat nie. Maar as jy nou kyk, jy sien hier's nie een van hierdie bulle met 'n grouwe haartjie het of so nie. Hulle kom eintlik baie goed uit die winter uit. Nee, hierdie bulle is gladde haar en dis baie goed vir parasiete, vir borsluise,
ja, dis een van ons sterkpunte, is die kort hare. En ja, ons wil hulle so hê. Dit is soos ons hulle wil hê. Dis goeie haarkwaliteit, kort hare, glad en blink. Wat ook vir my lekker is, ek so kyk is die eenvormigheid wat Stompie aanbied. Hierso is 'n bietjie hoër en dis is een of twee en dalk 'n vers enetjie om die vers maar die algemene standaard wat Stompie aanbied dit is was 'n lekker eenvormigheid en dit is wat jy in 'n Droughtmaster ras spesifiek wil sien. En hy doen dit mooi vir julle. Ja. Nee, ons is trots om hom te hê om Hotspot Droughtmasters in ons kudde in ons genootskap te hê. Stompie het ook nie 'n probleem om as mens vir hom sê maar jy weet ons sien hierdie klein foutjie dan sê hy sommer dadelik almal daar's nie 'n probleem daarmee. Ja, hy wil hê almal moet tevrede wees. Hy wil hê die aanbieding moet goed wees en dit is sy naam wat daar gekoppel is. Hy back sy beeste, ek meen. As hierdie Okay, Gert, baie dankie vir jou terugvoer. Soos ons gesê het, goeie aanbieding. Stompies is deeste lyk like bitter goed en ja, ek hoop jy top is. Ja, nee, dankie Tinus en dis lekker om hier te wees. En ja, ons glo ons gaan ietsie kry môre. As hy Gert Barnard en 'n man wat is bereid is om môre sy geld hier in Venter te kom spandeer op 'n kwaliteit beeste. As jy nog nie geregistreer het nie, Meerkat, kontak hulle. Okay, soos ek weer gesê het, kontak vir Simon News of vir Meerkat as jy wil registreer. Aanlyn